Thank you.
Thank you.
Goeienaand, baie welkom hier by die persaanlees van die middel van die vandag. Ons voorrecht om so baie mense hier vandaan te heen, ons leider om die persaan met woord en muziek en sang te dien. Nou, net so kort is, ek is nou nie die kerker van die EVK Sondagskerk Vriemond. Voor die toegang, ons is wel gelede afgestig van die gemeente. En ons is al Colchester. Ek stel vrijdag op die Liese Weg en dit werk so dat hierdie jaar is dit een gedeelte van die ring gaan so van gemeente tot gemeente waar dit moet reel. So dit was al van die ring. Toe ek dit nou ontvang en ek sit op die Liese Weg en die gemeente is in Colchester, so dit moest het van waar begin ons en ek sê die mense begin is het lief by Jonie Gringer. So dit het ek gedoen en Jonie het dus weer na Diesel en na Marius toe gegaan en vandaar af het Diesel en Marius op ons die dinge gereel. So daarom is baie dankbaar. Ek het ook die bedankings dat ons eerste gaan doen so dat ons dit achter die rug kry, want ons vergaan en ons program moet vloei as ons eerste die program is, dat ons dan net concentreer op die woord en die muziek en die sang. So, ons bedank elkaar maar. In die eerste plek bedank ons die Hemelse Vader natuurlijk, vir Jesus, ons Hemelse Heer, maar ook natuurlijk vir die wonderlijke talente wat ons vanavond ook kan sien, die gawe is dat ons ontvang het van muziek en sang, om die Heer mee te dien. Dan is dat ook een groot dankie aan die ring van die kanaal self, die se besluit, dit is dat hy jaarlik so geleef het trouw word, en wat het moeilijk maak, baie dankie daarvoor. Ons sê dankie vir Michael van Skoors, het ons prachtige program opgestel, ons het gebruik vir die aanbieding, maar ongelukkig kom die prachtige ontwerp nie tot sy volle reg op die bord nie. So ek is dan nog nog nie sien hoe mooi het werkelijk is nie, maar net baie dankie vraag dat het vir ons so mooi gedoen het. Natuurlijk baie dankie dat Koorlis verlede moes oefen en dit vat discipline, baie dankie dat ons julle deelname het en dat dit so mooi saamgewerk het. Toen we al die gemeente van die kanaal gekoos soos Sieder in spring en hulle sonder versuim gesê is dat dit julle is meer as welkom om vanjaar ons kerkgebouw te gebruik. So baie dankie aan die gemeente dat ons julle faciliteite kan gebruik vanavond. En baie dankie aan die mense, die personeel van die kanaal gekoos wat ook moes bystaan en vanavond bystaan die poste res ook in toesluit wat ook die saal die ons wegmaak waar ons hanteerder, die komiteer wat die versierings ons aangebring het vanavond om vir ons geestelike atmosfeer te gee, mense wat klank in die data doen, baie dankie ook aan julle, en dan verder die mense wat vanavond gaan optreed, ons sê sommer nou al vir julle dankie, want julle is hier, en daarom is ons dankbaar. Sê baie dankie, maar vir Asse Ferreira, sy gaan vir ons die een van die voorlesing vaardig en ons sê vir haar ook sommer die sitte te baie dankie dat sy vir 3 jaar lang vir Assie Erasmus so mooi in ons deurpraat het en dat hy nie ons naam opstande gewin het daar in die onderhoude in Engeland of ja, in Japan, so baie dankie dat ons vir daar voorkoek. Dan ons so listige vanavond optreed door Richard Michels van Thea Zeeland, hy is wonderful, Perna Vermaag. Ons sê baie uit na julle optrede en baie dankie dat dit bereid is. Die sê toe van Charlotte Grinding vir ons speel, Herman Maas speel vir ons. Dan het ons die kokerblaas en samenliesel, wat onder leiding van Benji de Lange, van Kerren en Park, daar school Kerren en Park afgekom het. Dat is de senior blaas orkest, so ek weet toe dat ek iets junior blaas orkest nie. Maar hier is het een paar gelede, die hele orkest is so by 50 lede. So ons sê baie dankie Benji vir jou die hele en daar sê die ons dank ook voor aan die spoorloof en die mense dat hulle met hulle vervoer en hulle weer gestuur het vir die oefeninge en so koorts. Baie dankie daarvoor. Oor die oefeninge is ons hier op 5 vanavond op die viool van die optreer Marius. Die trein, die sien is reeds op die plek as die regent ook en die lid is die met die kantoorlos ook. En verder is die deel ook by die borrel, so baie dankie aan julle. Die kinders die voorse naam is ook op die borrel kom, dit is Steven Noemie, Alexander Parkin, Matthew Broome, Jacob Warren, Eileen Wessler,
wat vanavond hier vir ons op te waai, dan kan jylle ek jou stryk om het ingestem om vir ons video te neem, het is nie professioneel nie, het het ons baie daar uitgesê, maar jy het die liefde vir die saak, so het maak om ons nie meer dankbaar aan af, ek het jou baie dankie, en die jylle na die tijd al van die video's wil hee, doen is ook die navraag by my, by Diesel, by Dominiel, ons sal dit na my neer en lekker tyd, sal ons daar iets doen, hy is nie professioneel nie, so hy kan nie jylle binnen in week, iets lever nie, hy is vol, hy is baie bezig aan die werk, maar as hy dit al aanstel, dan sal ons lekker ten rechte dit iets keer. Baie dankie vir allemaal wat vanavond bijdrage gelever het, en wat kunnen we hier ook al, dat is altyd die gevaarlijke van deze man gegeet, baie dankie vir allemaal wat post gebring het, ons natuurlijk allemaal dat vir hulle na die tijd die mooie saal, samen met een bedeling en verversing te geniet. Die redenstand in die slotte is so dat die program is op die bord, die het sal baie leer daar staan, gemeente, van die gemeente sim, en die versoek is ook as het brief, dat die gemeente sal staan met elke lied, is nie so baie leer nie, is van so 5 keer wat jy gaan staan, as jy daar die probleem om nie so goed die bord te sien, en jy weet die banden om te staan nie, kyk maar net vir die mense, dan kom jy as het brief, en die staan saam met hulle op. Dan, dit is omtrent al die praktische redens, die enigste wat voorblij is, ons sal collecte by die dieren opneem, ons sal daarom dankoffers geen na die tijd, weet ons dat die program net kan vloei. Net voor die seentje en die einde, dan sal ek net meer een woordje spreek. So, waar ek welkom weet eens, mag die aand tot die opbouw wees, en mag het tot die eer en die verheerliking van ons en onze Vader wees. Kom ons, dit net saam, en dan begin ons die aand op die dienen. En onze Vader, baie dankie dat ons vanavond nie saam kan wees. Baie dankie vir elke persoon wat hier is, omdat hulle vir u lief is, en in hulle harte ervaar die behoefte om vir u dankie te sê, die geloof vir u eer, vir Kersfees, vir die feest van ligte, vir die lig wat aan die wereld gekom het, om die duisternis te verdryf. Baie dankie dat ons vanavond die hele kerkstijd wat voorlee, die hele afwesstijd wat bezig is om aan te breek, dat ons het vanavond kan begin met een wonderlijke saam en muziek aand. Heere, u bederf ons, baie dankie daarvoor. Ons gebed is, Heere, dat ons nie net die aand vir onszelf sal neem, so selfsugtige mense, die dit nie sal geniet nie, maar dat ons in ons harte en in ons geest vir u sal aanbid en sal eer en ons lofprys en aan u sal bring vir die Here hierdie aand. Mag dit ons seën wees, Hemelse Vader, God die enig van u self. Baie dankie dat ons in u naam hier saam kan wees. Here, gee dan dat ons nou hierdie diens begin in u naam, dat ons dit sal voortsit in u naam, en dat ons dit sal afsluit in u naam. Amen. Geliefdes, ek weet nie baie graag groet met die groet van die Here, en vir julle sê daar is soveel liefde en genade en vrede vir elkeen van ons, vir elkeen van u, deur ons Here Jesus Christus, wat in die aarde gekom het, as een klein baba, en wat van die Vader af gestuur is, en wat die Heilige Gees in ons harte woon. Amen. In daardie tyd het keizer Augustus het bevel uitgevaardig dat die volkstelling in die hele ryk gehou moet word. Hierdie eerste volkstelling het plaasgevind toe Sirius gouverneur was in die provinsie Sirië. Almal het gegaan om hulle te laat inskryf, elkeen na sy eie stad toe. Ook Josef het gegaan. Hy het vir dorp Nazareth in Galilea, maar Judea toe gegaan na Bethlehem, die stad van David, omdat hy op die huis en die slag van David behoort het. Maria, sy verloofde, wat swanger was, het saamgegaan en ingeskryf geword. Terwyl dit daar was, het die tyd gekom dat haar kind gebore moes word. Sy het haar eerste lint in die wêreld gebring en om in doeke toegedraai
en het klip neergeleg, omdat daar vir hulle geen plek in die herberg was nie. Thank you.
daar was skaapwagters in daardie omgewing wat in die oop veld gebly het en in die nag oor hulle skape wag gehou het. Met eens staan daar 'n engel van die Here by hulle en die heerlikheid van die Here het rondom hulle geskyn. Hulle het baie groot geskrik. Toe sê die engel vir hulle: "Moenie bang wees nie, want kyk, ek bring vir julle 'n goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk bestem is. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid die verlosser gebore, Christus die Here. En dit is vir julle die teken. Julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en in 'n krib lê." No!
Here. Ek luid vir my aan God sê, en jy kan na my en my gelinge ingesien. Kyk, van nou af sal elke nieuwe besluit my gelukkig doen, omdat hy wat machtig is, goeie dinge aan my te doen het. Heilig is sy naam. Hy bewys om ver van geslag tot geslag aan die wat ek leef. Krachtige dade het hy ons aan het terug, hoogmoedig is en in die eie baan het hy uit mekaar gehaald. Mag die wens dat hy van troon afgelik en gering is verloor. Behoeftig is dat hy oorlaai met goeie gaves en ryk is met lede handen weggestuur. Sy dienaar Israel het hy te hulp gekom die te dink aan sy beloftes van ontferming. Soos hy gesê aan ons voorvaders, aan Abraham en sy nageslag tot in ewigheid. Thank you.
die volk wat in donkerte verlede het 'n wonderlike lig gesien. Oor die wat in die donker land was, het 'n lig geskyn. Die wie wat in die nasie was, nie wyer gemaak, hulle blydskap groot gemaak, want hy het hulle in die teenwoordigheid verblyd, soos mense bly is in die oestyd, soos hulle juig wanneer hulle die buit verdeel. Soos die dag toe Midian verstaan is, het nie die heup verbreek wat op die volk gedruk het, die stok waarmee hulle geslaan is, waarmee hulle verduig is. Elke soldatenskoen wat in die oorlog gebruik is, en elke uniform wat in bloed bevlek is, sal verbrand word, deur die vuur verteer word. Vir ons is 'n seun gebore, aan ons is 'n seun gegee. Hy sal heers, en hy sal genoem word Wonderbare Raadsman, Magtige God, Ewige Vader, Vredevors. Thank you.
die begin. In die begin was die woord daar, en die woord was by God, en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. Alles het hier om tot stand gekom. Ja, nie een enkele ding wat bestaan, het sonder hom tot stand gekom nie. In hom was daar lewe, en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis. Die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Thank you.
nie program, daarom kan ons regtig daar van die Here doen teenoor die koor. En ek wil ook om te sê dat die moeite om te skool af te doen. Thank you.
Oh, no.